'N Droom is net 'n droom totdat jy iets daaraan doen. Andersins gaan dit altyd net 'n droom bly. So die werklikheid tref my vandag toe ek besluit ek gaan nou hierdie video opneem. Ja, 'n kanaal begin vir om te gesels. En daarom, goeiemiddag by Marissa se kanaal wat sê kom ons gesels. Ons gesels oor alles en nog wat. Dit wat belangrik is, dit wat minder belangrik is, dit wat ons hartseer maak, dit wat ons kwaad maak en dit wat ons opgewonde maak. Kyk, ek weet nie van julle nie, maar ek het tieners en hierdie wintervakansie raak nou al hoe meer interessant. Skielik het ons bobas baksters in die huis, innoverende binnehuise versierders en dan natuurlik 'n laat lammetjie wat dink sy's 'n tiener, net om dinge meer interessant te maak. So, gepraat van sport, ek weet nie wie van julle nie, het ook net so hard geskree en saam met Willie hande geklap met sy 100ste toets. Nou ja, Willie het baie byname, Willie Willie vang nie, Willie Willie skop nie, maar gaan kyk gerus 'n bietjie Chasing the Sun en dan kry mens opnuut respek vir die ouetjie van die strand. So baie geluk Willie met jou 100ste toets. Ek lees op 'n stadium die volgende: Sometimes the bad things that happen in our lives put us directly on the path to the best things that will ever happen to us. Nou ja, dit lyk vir my vandag se jong mense is baie geneig om almal en alles die skuld te gee. Dis nooit hulle skuld nie. Dis die wêreld se skuld. Dit is die slegte baas, die moeilike werksure, die ingewikkelde studiemateriaal of hoe dit ook al sy. Ek het maar geleer dat partymal het 'n mens daardie swaar nodig, juis om die beter te waardeer, juis om die goeie raak te sien. So, miskien is 'n nuwe paadjie nie altyd 'n slegte ding nie. Kom ons gesels en ons hou mekaar op hoogte van wat gaan aan. Waar is daardie Dis-Chem afslag hierdie week? Watter Checkers is beter? Is Queenswood Spar nog steeds die beste Spar vir varsprodukte in Pretoria? Kom ons gesels.